Goeiemôre graad 8, baie welkom by klas 24 van lewenswetenskappe. Ons het die vorige periode na die hersieningsopdrag van kwartaal 1 se memo begin kyk. Ons gaan vandag aan daarmee. So, as jy dit nou nog nie gemerk het nie, kry gou jou boek nader met 'n potlood en indien jy dit reeds gemerk het, kan jy sommer nou net terugsit en hierdie as 'n hersieningsles gebruik. Want onthou Hierdie werk wat ons nou behandel is verskriklik belangrik en as jy dit onder die knie het, gaan jy dit glad nie weer hoef te leer vorentoe nie. So gebruik asseblief hierdie tyd vir hersiening. So ons gaan aan by vraag 1.5 vandag en hulle sê die onderstaande sketse dui die proses aan om te toets of plante stysel vervaardig wanneer hulle aan sonlig blootgestel word. Beantwoord die vraag wat volg. Nou hierso is al die stappe wat gevolg was. Soos jy kan sien het hulle 'n bunsenbrander gebruik en hulle het water gekook en 'n blaar daarin gekook en toe het hulle die blaar in etanol of alkohol gekook en toe het hulle jodium daarop gedrup in 'n petri bakkie of jy kan 'n wit teel gebruik. Goed, so vraag 1.5.1 sê hulle, waarom word die blaar eers in water gekook voordat dit in alkohol of etanol gekook word? En dit is om die blaar sag te maak of die selle dood te maak. Dan vraag 1.5.2, waarom word dit dan in alkohol of etanol gekook? En ek ook julle kan onthou, dit is om van die kloorvul ontslae te raak, so onthou julle die kleur van die etanol gaan so groenerig raak, en dan gaan die blaar 'n baie vaal kleur hê. Dan vraag 1.5.3, wat word die groen pigment van blare genoem, en wat is die funksie van die pigment? Die antwoord is somme in die boonste antwoord, dit is klorofil en wat is klorofil se funksie? Hy absorbeer die son se strale tydens fotosintese. Hier het ek net weer eens vir jou die prentjie gesit sodat jy mooi kan sien. So hierso is die bunsenbrander in kookwater. Kook jy eers die blaar om hom sag te maak of die selle dood te maak. Dan in daardie warm water sit jy 'n proefbuis met etanol of alkohol in. En dan sit jy die blaar daar binne sodat hy sy kleur kan verloor, die klorofil kan verloor. Dan hierso sit hulle dit net weer eens in water om hom weer mooi sag te maak, laat hy nie verbrokkel nie. En dan sit jy hom op 'n teeltjie en jy drup dan jodium op hierdie blaar en dan kyk jy wat se kleur hy verander. Vraag 1.5.4. Wat sal jy waarneem ten opsigte van die blaar nadat dit in alkohol of etanol gekook was? Ek het nou eintlik reeds die antwoord vir jou gegee, maar die blaar sal sy kleur verloor of dit sal 'n vaal kleur hê of 'n gebleikte kleur hê, so hy sal nie meer 'n mooi groen kleur hê nie. Dan vraag 1.5.5, hoekom word jodium gebruik om te toets vir stysel en nie 'n ander chemikalie nie? Dit is omdat jodium van kleur verander in die teenwoordigheid van stysel, so hy sal blou-swart verkleur indien daar stysel is. Ander chemikalieë sal nie 'n kleur verander nie. Dan vraag 1.5.6, verduidelik hoe 'n positiewe en negatiewe stysel-toets sal lyk wanneer jodium op die blaar gedrup word. So jy moes daar die positief en negatief gaan beskryf het. 'n Positiewe toets sal die blaar blou-swart verkleur wanneer jodium daarop gedrup word. Dit beteken dan dat die blaar gefotosinteer het en dat daar wel stysel teenwoordig is. En dan 'n negatiewe toets sal die blaar geel-bruin verkleur of dit sal dieselfde kleur bly as wat die jodium is, want onthou jodiumoplossing is so geel-bruin kleur en dit beteken dan dat die blaar nie gefotosinteer het nie, so daar was nie genoeg sonlig betrokke nie en dan is daar nie stysel teenwoordig nie. So hier het ek net vir jou gewys die twee kleure, hoe hy blou-swart sal lyk en hoe hy geel-bruin sal lyk.
Dan hier het ek sommer net vir jou additionele activiteit ingesit wat ons sommer nou net gaan saam doen. Dit is nie nodig om hom in jou boek te doen nie, maar het is een baie lekker vraag om te leer vir toetse, omdat het baie inzicht ook het en dit sommer dan een experiment ook bevat. So daar word baie sulke vrae in toetse gevra. So hulle sê, fotosintese kan slegs gedurende die dag plaasvind, omdat sonlig een van die vereistes vir fotosintese is. Dit beteken dat die tempo waarteen fotosintese plaasvind, verander as die ligse intensiteit verander. Die diagram hieronder wys die apparaat wat gebruik word om die tempo van fotosintese in 'n plant wat onder water gesit is te ondersoek. Die plant is aan toenemende ligintensiteit te blootgestel deur die ligbronne nader aan die plant te beweeg. Met 1 die verste weg van die plant en 7 naaste aan die plant. Die getal gasblaasies is met tussenproses van 1 minuut getel en aangeteken. So hierso het ek nou vir jou 'n tabel ingesit wat dan die bevindings of die resultate wys. So soos hulle nou gesê het, by ligintensiteit 1 beteken dit die lig was die verste weg van die plant af, so hy het die minste lig gekry, en by 7 het hy die meeste lig gekry, en toe het hulle die blaasies gaan tel elke minuut van mekaar af tot by 7. Goed, nou ek het hier net weer eens vir die skets en die resultate ingesit, dat jy mooi kan sien terwyl ons die vraag doen. So vraag 1 sê hulle, noem die gas wat die blaasies wat getel word vorm. Nou, ek hoop jy weet al teen die tyd die gas wat vrygestel word tydens fotosintese is suurstof. Dan vraag 2 vra hulle, waar in die plant word hierdie gas gevorm? En ek hoop jy kan onthou, dit is in die kloroplaste in die blaarsel. Onthou, kloroplaste is die organel waar fotosintese in plaas vind, net soos wat die mitokondrium die organel is waar respirasie plaas vind. Vraag 3 vra hulle, stip 'n lyngrafiek uit die resultate in die tabel hierbo met ligintensiteit op die horisontale as en die getal blaasies op die vertikale as. So hulle gee al klaar op watse as jy wat moet sit, maar onthou net sommer in die vervolg altyd dat jou nie veranderlike of jou onveranderlike kom op jou x-as, dit is hier die ene hierso, en dan die een wat kan verander is dan op jou y-as wat dan jou aantal blaasies is in hierdie geval. So jy sal hom so moes gaan stip het in die geval, jy sal moes gaan kyk het by ligintensiteit 1, gaan hoeveel aantal blaasies vorm, dit is 8, so by 1 moes jy dan opgegaan het tot by 8 en 'n kolletjie gemaak het, by 2 moes jy opgegaan het tot by 24, ligintensiteit 3 tot by 35, ligintensiteit 4 tot by 42, 5 tot by 51, 6 tot by 57 en by 7 bly dit ook 57, so dit sou op dieselfde vlak gewees het. Vraag 4 vra hulle dan, by watter ligintensiteit eenheid produseer die plant 30 blaasies per minuut? Nou, ek het net weer vir jou die grafiek hier ingesit, sodat jy mooi kan volg. So, eerstens gaan jy kyk by watse ligintensiteit, gaan hy tot by 30, en dan sal jy kan sien by 2.5 ongeveer hierso. By 2.5 sien jy, hy is in die middel, is dit dan vorm hy 30 blaasies. Vraag 5, by watter ligintensiteit eenheid fotosinteer die plant die beste? So jy gaan dan natuurlik gaan kyk, as hy die meeste suurstof of die meeste blaasies vorm, gaan hy die beste fotosinteer. So dit gaan dan wees by ligintensiteit 6 tot 7, want by albei is dit dieselfde vlak, soos jy hierso kan sien. Dan vraag 6, tussen watter twee ligintensiteit eenhede sien ons die grootste stygings in die produksie van blaasies? En daarso sal jy sien, tussen 1 en 2 is daar 'n groot stygings, hierso styg hy bietjie meer en dan gaan hy bietjie
platter. En dan vraag 7, wat kan jij uit hierdie onderzoek aflei? En dit is dat die tempo waarteen blaasies geproduceerd wordt, of die tempo van fotosynthese verhoog met die toename in ligintensiteit. So hoe meer ligintensiteit daar is, hoe beter gaan een plant fotosynteer. Goed, dit is al vir vandag graad 8, so julle moet 'n heerlike dag verder hê, en ek hoop het gaan nog baie goed met elkeen van julle.